En nou moet jy tog nie vir my lag. Jy weet ek het 'n skroef en 'n skroewedraaier en 'n lig en 'n kasse engine. Weet nie hoe nie. Ek weet waar mekaar se engine uithaal as die engine kap op, maar kan al 'n paar boute en boere losdraai, maar nie vir my vra om een van daai goed te sit op sy plek. Dis seker nie waar vir daai is, deel nie. Maar dan kry jy al van tyd tot tyd taakies, wat jy moet doen met die huisie. En ek het geleer in my toe ek begin wys word het, na so 50 jaar oud en toe ek begin baar kry het, soos die, toe ek begin verstand kry het, so onder my 50, wat ek besef, en die mag, jy hoef nie met my saam te stem nie, dis hoe ek dit beleef het. As ek iets wil doen vir die honde of 'n hondehok regmaak of kraan of toiletbak of 'n ding, dan gaan staan ek maar eers gaan sê vir die Here wat moet ek nou doen, maar dat hy het geskryf van die genade gee. Nou kom ek agter, ek kan goed doen wat ek gedink het ek kan nie doen. Want dis maar die Here se manier om jou te leer, nou ook in die groot goed. En daar is frustrasie, broers en susters, want ek het ook 'n paar goeie voornemens oor hoe ons as ouers van nog in die kerk gebruik kan word, wat ons nog alles kan doen. Dan kom die frustrasie, dan sê dit vir die Here, maar dan gebeur daar niks. Dis die pad met God. Die punt is nie wanneer dit vir jou gebeur of hoe goed jou plannetjies is nie. Die punt is langtermyn, korttermyn, laat wat jy doen aan die Here oor. 3 vers 5 en 6, Spreuke 3 vers 5 en 6, sê ook, laat, ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Ken hom. As jy gehoord is om saam met jou vrou oral heen te gaan, wat doen julle? Julle gaan saam, ons gaan saam piknik hou of vakansie. As jy deur kant is, jy natuurlik nie tyd vir al hierdie dinge. Tot jy later agterkom, hoe se mag gedoen het. En jy weet, dat daarvoor, sê maar oor 30, 40, oor 50 jaar getroud wees, ontwikkel haar verskriklike hegte verhouding tussen man en vrou. En jy weet wat ek nou gaan sê, en ek sê dit met eerbied en stuk pyn in my. As jou huweliksmaat jou ontval, dan besef jy eers hoe nodig was sy of hoe nodig was hy. Dan is daar 'n groot gemis in jou lewe. Maar weet u dat hierdie iets van God, hierdie gehegtheid wat hy Vader vir ons het, wat hy die bruidegom Jesus vir sy bruid die kerk het, hierdie gehegtheid ontstaan. En dit is waartoe die spreek ons wil aanmoedig. Jy kan nie jou eie goed uitsorteer, daar gaan probleme op die pad kom, jou baie gaan nie mekaar loop, maar wees heg in jou verhouding, onthou hierdie woord dag vir dag, maak dit 'n gewoonte om dink minstens te ken. Ekskuus. Jy weet, die ooms, wat ons sal onthou van die kort begin, wat ons destijds geleer het, en ons goeie katekisasie moet gewees. Al wat ons kon verskaal, baie tyd in die kop weer. Jy weet, jy van daai goed, bly mens dan nog by. En ons wel baie kritiek gehad in die katekese, ja, en hier teksties in die kop, dis nie sterk, maar jy moet die woord van God in jou kop hê, dat hy beskikbaar is waar en wanneer jy hom nodig het. Daai Psalm 146 in die ou bereiding. Salig hy wat in die lewe sonder hulp en sonder raad, as hom alles wil begeer, vlug tot God sy toe verlaat en in die swartste nag op die Heer alleen bly mag. Weet u wat beteken dit vir mense? Dat mens heg naby intiem in 'n verhouding met God lewe, met jou Vader.
is in die hemel, ja. Maar as 'n ouer se gedagtes en gebede altyd by die kinders is, waar dink jy is God die Vader? Hy bid nie vir ons nie. Hy is by ons. Hy voorsien. En as die nood jou tref, dan is hy daar in die nood. Maklik om te glo, maar nie manier nie. Geloof is 'n verskriklike moeilike proses. Maar dit sê die woord van God. Vader is by jou. Asof jy sy enigste kind is. Jesus is by jou. Waar is die Heilige Gees? Hy is in die hemel. Hy is ook nie by ons. Sy naam is nie maar op was. Is hy in die charismatiese kerk? Mag so wees. Is hy in die Pinksterkerk? Mag so wees. Is hy in 'n besonder voorspoedige gemeente? Is hy daar? Mag so wees. Waar is hy? Wat sê die woord, Here? Die woord van God sê. Hy's in jou. Jy is die woonsteen, die woonplek van God. Gemeente, dit was vir my 'n skrikwekkende gedagte toe ek dit agtergekom het. Dat hy in my bly en hy sien al hierdie gemors. Ek is nou sy tempel. Maar ek doen omtrent alles wat ek kan doen om my tempel vuil te maak. Ek haat en ek dra vrokke en ek twis en ek hou nie van my vrou nie. Hou my nikkerig. Gaan weg van die kerk. Hoe moet die Heilige Gees in so 'n tempel bly? Kom die gedagte weer, moet hy jou verstaan. Jy het verstaan verkeerd. Die Heilige Gees bly in jou. Nie oor jy so hard is. Dalk juist oor jy so sleg en vuil is. Dalk juist oor jy so groot sondaar is. Dis een van die redes hoekom die Gees in ons bly. Vader by ons, Jesus by ons, om te was en te vergewe, maar die Gees in ons om te sê, ons vuil, ek moet vergifnis kry met Jesus Christus. Gees is in ons. Sê weer, wanneer as die agtergekom, ja, as, ons kom die agter ons al as, weer automaties. Gees van die Here is die asem, die lewe van die Here. Toe Jesus oor sy disippels geblaas het, sy asem en gesê het, ontvang die Gees. Ons kom die Heilige Gees nie agter. Here, moet ons seker maar bid, dat ek ook by en met u te lewe. Dit laat ek ook aan u oor. My voornemens om my godsdienstige geloofshuiswerk te begin doen en op te plan, ook dit laat ek aan u oor. Dan sal my voornemens om nader aan u te lewe en u woord ernstiger op te neem. Ook geluk. Ga goed met die mens wat die woord van die Here hoor.